Dr. Chris Barnard is die eerste chirurg om 'n hartoortplanting te doen en die pasiënt daarna te sien dit oorleef. Hy was vereer en gerespekteer reg oor die wêreld vir sy sukses in die mediese deurbraak. Maar die hartseer ding is, al was hy so suksesvol in sy beroep, deur baie pasiënte se lewens te red, was hy besig om sy eie familie dood te maak. Hy sou vir maande lank na Amerika toe reis, sonder om met sy vrou te kommunikeer. Eendag, toe hy terugkeer na so 'n reis van Amerika af, het sy eerste huwelik tot 'n einde gekom. In sy boek One Life getuig hy oor hoe hy sy familie afgeskeep het. In die boek vertel hy vir ons die storie oor hoe sy eerste huwelik geëindig het. Ek wil dit graag vir julle lees. My wife was there in South Africa with the children. I had not written much in the last 2 months, and I was unprepared for her greeting. Why did you come back? There was no longer a smile in her eyes. Oh God, I thought, I've made the most terrible mistake of my life. Don't look so surprised, she said. We gave you up. We decided you were never coming back. I responded, it was only a little delay. I wrote to you about it. No, you wrote once to say you weren't coming home. We were building valves, aortic valves, I answered. No, you were building a family. That is, you were, until you dumped it into my lap. Wat 'n hartseer realiteit, dat 'n mens so besig kan wees om jou loopbaan te bou, en tog daarin misluk om die mees belangrikste ding te bou, jou eie familie. Wat sê Jesus hieroor? In Matteus 22 vers 37 tot 40. Hy sê, jy moet die Here jou God lief hê met jou hele hart en met jou hele siel en met jou hele verstand. Dit is die eerste en belangrikste opdrag. Die tweede, ewe belangrike opdrag is, jy moet jou naaste lief hê soos jouself. Al die ander vereistes van die wet en die profete berus op hierdie 2 gebooie. Hierdie is die skrifgedeelte bekend as die groot gebod. Rick Warren het een keer gesê, a great commitment to the great commandment will produce a great life. En ons kan sê, a great commitment to great relationships will produce a great life. Want al wat Jesus basies vir ons hier sê is, dat die lewe gaan oor verhoudings. As hy sê, jy moet die Here jou God lief hê, dan sê hy, jy moet 'n verhouding met God hê. As hy sê, jy moet jou naaste lief hê, dan praat hy van verhoudings met mense. So, Jesus maak dit baie duidelik. Die belangrikste ding in die lewe is verhoudings. Hoekom is verhoudings so belangrik vir God? Wel, as jy dink wat Jesus vir ons sê, wees lief vir God, dan praat hy ons maar net eintlik van 'n liefdevolle verhouding met God. En wat hy basies vir ons sê is, jy is geskape vir 'n liefdevolle verhouding met God. Jy is gered tot 'n liefdevolle verhouding met God. En is in hierdie verhouding waar ons werklik ons doel as mens bereik. God lei ons in ons doel, hy gee vir ons wysheid, hy leer ons dat jou lewe hier op aarde is kort. Jy gaan nie vir ewig hier wees nie. Jy is geskape vir 'n ander wêreld. En dit is slegs in hierdie verhouding waarin ons doel kan bereik. Soveel mense lewe, soveel Christene lewe in 'n verhouding met die wêreld. Hulle probeer iemand word en iets bereik volgens die wêreldse definisie van sukses. Maar dit is slegs in ons verhouding met God wat ons werklik ons identiteit en ons doel kan uitleef. As jy lewe vandag, dan is dit omdat God gedroom het oor jou en omdat hy 'n plan het met jou lewe en omdat hy beplan het dat jy in 'n tyd soos hierdie moet lewe. Al het jou maale jou nie beplan nie, God het jou beplan. En as jy daardie doel vir jou lewe wil ontdek en uitleef, dan kan jy dit slegs doen in 'n verhouding met God. Dan praat Jesus oor ons verhouding met mense, dat ons diep verhoudings met mense moet hê, dat dit is waaroor die lewe gaan. Nou dink hieroor, jou verhoudings met mense sal jou lewe uitoorleef. Ek wil dit weer sê, jou verhoudings met mense sal jou lewe uitoorleef. Wanneer jy eendag op jou sterfbed lê, gaan jou diepste vreugde of jou grootste spyt wees jou toewyding aan jou verhoudings met mense.
Soveel suksesvolle mense getuig hiervan. Ek dink aan Steve Jobs, iemand wat geadmireer word deur hierdie generasie vir sy sukses. Hy het op sy sterfbed gesê, hoe spyt hy is, dat hy nie meer tyd met sy kinders spandeer het nie. Hy het ook vir iemand anders in sy laaste dae gesê, dat om 'n pa te wees en om kinders te hê, is 10.000 keer beter, was sy woorde, 10.000 keer beter, as enigiets anders, wat hy bereik het hier op aarde. Ek dink aan 'n man soos Lee Iacocca, die ou agter die bekende Ford Mustang motor. En hy sê die volgende, no matter what you have done for yourself or for humanity, if you can't look back on having given love and attention to your own family, what have you really accomplished? So, dit kom hierop neer. Ons verhouding met Jesus en ons verhouding met ons naaste mense behoort die belangrikste ding te wees, waarvan uit en waarvoor ons lewe elke week. Soos ons in hierdie volgende 21 dae in beweeg, dink ek soveel mense sien net die negatiewe daarin. Maar dink net bietjie daaroor. Dink jy nie dit is 'n ongelooflike geskenk wat ons uit God se hand ontvang nie? Waar ons eintlik geforseer word om uit ons rotine uit te beweeg. Ja. En waar ons die Here ons plaas in ons huise saam met die mense vir wie ons die liefste is, net om vir ons bietjie te sê stop. Kom ons spandeer 'n bietjie tyd saam. Wat gaan in julle harte aan? Die belangrikste ding. Ja, en dit is die belangrikste ding vir God, om ons families weer te bou en net om ons fokus bietjie te skuif van die gejaag van die lewe waarin ons net elke oggend opstaan en hardloop in ons verskillende rigtings. Bring God die hele wêreld tot 'n stilstand en hy sê, wat is die belangrikste vir jou in jou lewe? En God wil hê dit moet ons verhoudings wees, ons verhoudings met hom en ook ons verhoudings met die mense naaste aan ons geliefdes met wie hy ons geseën het. Sielkundige gesê dat dit 21 dae vat om 'n nuwe gewoonte te kweek. Dink net wat 'n wonderlike geskenk ons ontvang om ons 21 dae te gebruik om nuwe gewoontes in ons huis te kweek. Ja, en die geheim is jy kan nie iemand lief hê as jy hulle nie ken nie. En hoe ken jy iemand? Jy moet tyd saam met hulle spandeer, kwaliteit tyd. En jy moet luister na hulle hart, jy moet luister na hulle vrae, na hulle vrese, na waar hulle is in die lewe en waarmee hulle besig is. Jy moet tyd spandeer saam met jou man, saam met jou vrou, saam met jou kinders om te doen en te luister na die dinge waarvan hulle hou. En soos jy in daai spasie inbeweeg, kan jy regtig hulle leer ken, sien waar hulle nou is en wie hulle nou is en hoe ek hulle kan ondersteun in wie hulle word en wat God besig is om in hulle lewe te doen. Jy kan nie iemand lief hê en waardeer as jy hulle eers nie ken nie. Ek dink die realiteit is, soveel huweliksmaats, soveel ouers ken mekaar nie. En ek dink is 'n beautiful uitnodiging en soos jy sê, God forceer ons eintlik om 21 dae te vat en hy sê vir ons, vat hierdie tyd en kweek weer die belangrikste ding, die gewoonte van verhouding. So kom ons dink aan ons verhouding met die Here. Hoe kan ons prakties werk in ons verhouding met die Here, die gewoonte kweek om God beter te leer ken? Dit is baie eenvoudig. Dit begin by die woord. Die Bybel is Jesus in geskrewe vorm. Jy kan nie vir my sê jy is lief vir Jesus en jy ken Jesus, maar jy ken nie sy woord nie. Jy ken nie hierdie woorde in hierdie boek wat vir jou vertel van Jesus. En as jy dink aan ons kinders, nes ons verhouding met ons kinders, deur elke seisoen, as jy tyd met hierdie woorde spandeer, en jy leer Jesus ken, en jy kyk wat was vir hom belangrik, en waarmee is hy besig, in elke seisoen van jou lewe, gaan dit vir jou iets niets beteken. Gaan die Heilige Gees vir jou dinge openbaar, hoe jy kan reageer, om Jesus lief te hê, en om te waardeer. En ek en Gail het 'n commitment gemaak, om hierdie 21 dae, net weer deur die evangelies te lees, die eerste 4 boeke van die Nuwe Testament, want dis waar ons van Jesus leer, dis waar ons van sy woorde leer, en waar ons sy stories hoor, en waar ons net sien, waarop het hy tyd spandeer, en hoe het hy mense gedien, en hoe het hy die gewoonte van verhouding gekweek. Ons het ook die commitment gemaak, om vir ons kinders net weer te vertel, van die Bybelstories, van die begin af, en ons het gesê, soos ons maaltye gaan hê, ons gaan marshmallows braai, en ons gaan lunchtye buite hê, en lekker ontbyt, ons gaan dit van maak, om saam te eet, en dan gaan ons spesifiek vir hulle die Bybelstories vertel, van die begin af, oor die skepping, oor Adam en Eva en die sondeval, oor Noag en die ark, Josef, Moses, Dawid. Ek dink soveel Christen families sien hierdie stories nou as fabels. En hulle sal dit dalk nie vir jou sê nie, maar mense kan dit sien in die feit dat hulle vertel dit nie meer vir hulle kinders nie.
Dit is amper so asof hierdie is net storieetjies. Hulle sit dit amper onder dieselfde vaandel as Hansie en Griekie en Rooikappie. Hierdie stories behoort ons wêreldsiening te bepaal. Hierdie stories behoort die instrument te wees waarmee ons kinders se wêreldsiening vir hulle leer. As ons na hierdie stories kyk, Adam en Eva en die sondeval en die vloed van Noag en hoe God, wat hy besig is om te doen in die wêreld as daar sonde is en as mense nie meer roep na hom en 'n verhouding met hom het nie, dan kan ons na hierdie tyd kyk waarin ons onsself beleef en besef, Jesus, maar die Here het 'n groter plan. Miskien het die Here 'n plan met hierdie ding en dat hy wil ons weer terugkry by verhouding. So ek wil jou uitnooi. Die Here gee vir jou hierdie uitnodiging om vir 21 dae lank net weer die gewoonte van verhouding te kweek en doen dit deur sy woord. Spandeer tyd met sy woorde en as jy doen, sal die Heilige Gees vir jou kom openbaar in hierdie seisoen van jou lewe. Vir jou kinders, jy sal verbaas wees hoe jou kinders reageer, die vrae wat hulle sal vra, soos die Heilige Gees met hulle praat. Handelinge 2 sê die Heilige Gees is ook vir ons kinders. En wat hy in hulle harte sal begin doen, soos jy hierdie stories, hierdie saadjies in hulle harte begin plant. Hoe commit ons weer in hierdie nuwe gewoontes met ons geliefdes? God gee vir ons hierdie geleentheid. En mens gaan dit nie weer kry nie. Dis 'n once in a lifetime. En ek dink dit is belangrik dat ons nie hierdie tyd mors nie. Dat ons nie die kinders net voor die TV druk en hulle probeer besig hou en entertain nie, maar dat ons regtig vir hierdie tyd sal gebruik as 'n spesiale geskenk wat ons uit God se hand uit ontvang. Dat ons regtig vir spesiale goed sal saam doen. Goed wat mens gewoonlik nie tyd voor het nie. Wys jou dogter hoe om iets in die kombuis te maak. Braai saam met jou seun. Spandeer 'n bietjie buite saam met hulle tyd. Speel saam met hulle. Goed waarvan hulle hou om te doen. En dat ons regtig vir hierdie tyd sal gebruik om dit te kom kweek in ons huise. Ja, en moenie 'n fout maak nie. Die duiwel is ook daar en hy gaan alles doen in sy mag om ons te probeer kry om nie tyd te saam spandeer nie of om frustrasies in die huis in te bring. Ek dink veral gesinne wat klein kinders in die huis het, hulle gaan nie verstaan hoekom bly ons nou by die hele tyd by die huis nie. Ons kinders vra alreeds, hoekom koop ons al hierdie kos en hoekom kan ons nie gaan na ouma en oupa toe gaan nie? Hoekom kan ons nie uit die huis uit gaan nie? Wat gaan aan nie? So ek dink daar gaan soveel frustrasies wees in hierdie tyd wat kom. En ons moet regtig voorbereid in ons gees wees om die vrede te bewaar en om regtig te commit, om tyd saam te spandeer, om dinge te doen wat ons kinders van hou. Om te sit en praat oor wat my huweliksmaat oor wil praat, om regtig te vra, wie is hierdie persoon? Wie is my kind? Waar is hulle nou in die lewe? Waarmee is hulle besig en hoe kan ek in daai spasie inbeweeg en daar wees saam met hulle en hulle ondersteun? Want slegs as ek hulle ken, onthou, ons kan nie iemand lief hê as ons hulle nie ken nie. En ek dink hierdie tyd is 'n geleentheid om die gewoonte te kweek, om mekaar te leer ken, deur te luister na mekaar se harte en dan in daai spasie in te beweeg en dan om mekaar lief te hê en te waardeer. Vanaand is ons as 'n team net lekker bietjie hier by mekaar en ons het bietjie pizza geëet vroeër. En as jy kyk na die eerste keer toe Jesus met sy disippels nagmaal gehad het. Ons noem dit die nagmaal want hulle het 'n maaltyd saam gehad. En dis so 'n beautiful ding, net dat hulle saam geëet het, toe die kerk nou groter word en ons in rye begin sit en ons baie mense is en ons kan nie soos 'n maaltyd saam hê nie, het ons begin om koekies uit te deel en glasies, kelkies met sappies en so. Maar regtig wat die nagmaal eintlik was net 'n maaltyd saam. Dis net vriende wat saam connect het. En dan het hulle saam gebid en Jesus het gesê, doen hierdie en onthou wie ek is en onthou wat ek vir julle gedoen het. Hê maaltye saam. Ons sien dit in Handelinge ook, wat die kerk regtig die hart van dit was, is om gereeld by mekaar te kom en maaltye saam te geniet en dan te bid en om te onthou wat Jesus vir ons gedoen het en wat ons missie nou hier op aarde is. So ons het klaar saam geëet, ons gaan nou net saam bid, maar ek wil vir jou sê, daar by die huis waar jy nou is, saam met jou familie, of wie ook al jy daarmee saam is, jy kan dit selfs mense innooi in 'n maaltyd op Skype waar hulle is, maar of jy dit doen vir ontbyt, of lunchtyd, of aandete, wil ek jou vra, dit is 'n perfekte tyd, 'n perfekte platform om net saam nagmaal te geniet en dit gaan alles oor die gebed. So ons gaan nou net lekker saam bid en ons nooi jou in ons nagmaal gebed in. Kom ons sluit ons oë.
Hemelse Vader, dankie dat ons vanaand hier by mekaar kan wees. Here, as kinders van U. Here Jesus, ons is almal hier so om U naam te verheerlik, Here Jesus. Dankie vir alles wat U vir ons doen. Dankie dat U U lewe vir ons gegee het. En dat U ons so oneindig baie lief het. Here Jesus, ek bid seën ons tyd saam en alles wat ons doen. In Jesus naam. En almal sê, Amen. Dankie dat jy vandag saam met ons ingeskakel het. Onthou, as jou familie met Jesus besig bly, Sal Jesus met jou familie besig bly. 21 dae, hier gaan ons.